Goeiemiddag, dames en here. Hier is ek weer. Eyster, my vriende noem my Eyster en julle kan my ook Eyster noem. Nou gaan ons voort met ons reeks van voorspoed en sukses. En waaroor ek vandag wil praat is, jy moet 'n plan maak. Baie mense weier om 'n plan te maak. Nou sal ek vir jou sê, as jy nie 'n plan maak nie vir jou lewe, dan plan jy om te druip. As jy druip om 'n plan te maak, dan plan jy om te druip. Dit wil sê, jou lewe sal nie goed wees nie. Baie mense, want as jy nie 'n plan maak vir jou lewe, vir jou sukses, gaan ander mense daar kom en vir jou 'n plan maak. Jy weet mos hoe is die lewe. In Suid-Afrika het ons het gehad dat sekere mense het vir ons 'n plan gemaak. Hulle het gesê ons sal 'n plan maak vir ons en hulle het die hele nasie onder hulle voete gehad, want hulle het 'n plan vir jou gemaak. Maar ek sê vir julle, daar was mense wat besluit het, nee, hulle sal 'n ander plan vir hulle self maak. En hierdie mense het dan 'n plan gemaak om die dinge te kan verander. Jy kan jou lewe verander. Jy kan jou omstandighede verander. Jy kan jou lewe soos dit is. As jy nie tevrede is nie, dan maak jy 'n plan om jou lewe te verander. As jy nie tevrede is met die toestande om jou, as jy nie tevrede is met jou vriende of met jouself, dan kan jy dit verander. Jy kan 'n plan maak. Slim Jan maak altyd 'n plan. Dom Koos maak nooit 'n plan nie. So is dit. En julle sal moet leer, vandag, sê vir jouself vandag, ek sal 'n plan maak vir, dit moet nie 'n kompliseerde plan wees, dit kan 'n eenvoudige plan. Jy kan 'n plan maak vir vandag, wat gaan jy by die einde van die dag doen, of van vanmôre, of volgende week, of volgende maand. Maar die belangrikste ding vir jou is, jy moet 'n plan maak vir jou lewe, want as jy dit nie doen nie, soos ek bereeds gesê het, ander mense gaan vir jou 'n plan maak vir jou lewe. En dit wil ons nie hê nie. En ek hoop dat julle dit goed toegehoor het wat ek gesê het, want elke week sal ons iets sê oor voorspoed en sukses. Baie dankie, totsiens.